Genade vir julle en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Geliefdes, van harte welkom by die erediens van Vriendal Gemeente hier aan die begin van Augustus 2021. Waar ons nou daarom terug beweeg het na vlak 3 van die inperking, moet ons ongelukkig nog steeds met die beeldsendings voortgaan, syne ons beperk is tot net 50 lidmate per erediens. Maar sodra daar 'n verslapping van die inperking maatreel kom, dan sal ons weer die deure oopmaak en sal ons weer erediens hou hier in die kerkgebou. Intussen is baie van ons lidmate ook siek weens COVID, en ons wil vir julle almal die Here se sterkte toewens, bid dat julle gou en volkome mag herstel. Ja, genadiglik is daar in die afgelope tyd niemand uit ons midde nie wat gesterf het aan COVID-19 nie. Ons neem wel kennis van mense se geliefdes wat elders woon en baie siek is, en sommiges ook alreeds geliefdes aan die dood moes afstaan. Mag julle die Here se sterkte en krag ondervind. En dan sê ons, soos die gebruik is, ook van harte geluk aan almal wat gedurende hierdie week verjaar. Hierdie week is ons lys nie so lank nie. Baie geluk vir elkeen wat vandag tot en met Saterdag verjaar. Mag die herdenking van jou geboortedag vir jou vol vreugde wees. Kom, ons word nou stil en ons stem ons daarop in dat hierdie inderdaad 'n ontmoeting met God is, ja, waar ons verlangend wag na dit wat ons ook van hom gaan hoor vanuit sy woord. Mag daar vir ons lig opgaan. Kom, laat dit die gesindheid wees waarmee ons die erediens tegemoet stap. O Heere, ons God, saam met Psalm 36 se digter, bely ons: U is die fontein van lewe. Ja, uit U kom die lewe, uit U, deur U is alle dinge. En saam met die digter wil ons ook bely: in U lig sien ons lig. Amen. Kom, ons raak een met dit wat ons so pas ook gehoor en bely het deur die sing van Vonklied nummer 120, ook Liedboek 163, soos 'n wildsbok smag na water.
woord word vandag bedien vanuit Handelinge hoofstuk 9. Daar die bekende gedeelte waar Paulus tot bekering kom. Handelinge 9 en ons gaan lees vanaf vers 1, maar kom ons word net eers stil in afhanklikheid van die Here om sy woord absoluut vir ons te laat oopval. Here ons God, om so in u teenwoordigheid te wees, oor afstande heen vandag, maar inderdaad in die gees van samehorigheid, as gelowiges wat afhanklik van die lewe, is vir ons wonderlik. Dis vir ons 'n voorreg en 'n vreugde. En daarom dat ons ook uit ons hart die begeerte, die behoefte het, dat u ook vandag deur die woord met ons sal praat. En so kom stel ons ons afhanklik voor u woord, om te ontvang wat u vir ons wil sê. O Heilige Gees, maak ons absoluut ontvanklik vir die woord. Ons vra dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan net eers vir kerkmeis geleentheid gee om met die kinders te gesels rondom hierdie gedeelte uit die woord van die Here. Dit is die kerkmuis, ach, en het ek julle nie allemaal verlang, ja, julle ouwe's ook. Mensig, het ek daarom nou vir jou lekker vakantie gehou, en ek is uitgerus. En hoe my dominee het gesê, ek moet het slag terugkom op my pos, want is mys die heel tyd vakantie hou. Dat is vakantie ook nie meer lekker nie. So ons moet nou maar eers weer een bykie werk en wikkel en aan die gang kom, sodat vakantie weer kan lekker wees op sy tyd. My school, my smater het my ook laat weet, dat al die maaikies op hulle pos is by die school en dat allemaal sommer weer gerad is vir die derde kwartaal. Ja, dit is inderdaad nog so, dat alles nog so vreemd is en ons is nou op 'n aangepaste vlak 3 vir wat dit ook alles mag werd wees. Maar Corrie die Corona-gogge is nog al die pad met ons en ons moet maar nog versigtig wees en ons maskers dra en die beste van hierdie nuwe sake maak. Maaikies, vandag lees oomie Dominee uit Handelinge 9 vir vers 1 tot 19. En dit gaan daar die hele verhaal rondom Paulus se bekering. En as die mens nou sê bekering, dan moet my so seker vra, wat is bekering? En 'n eenvoudige manier om die woordjie bekering te verduidelik, is seker, jy was hier so, en nou sê jy, ja, al die teenoorgestelde, en jy het omgedraai. En nou kom ek vertel vir julle die verhaal van Saulus, wat later Paulus geraak het. Maatjies, Saulus was 'n fariseer. Hy het die navolgers van Jesus gehaat. Hy het niks van hulle gehou nie. En hy het hulle sommer gevang en in die tronk gegooi. En as hy kon, het hulle selfs vermoor. Ja, hy het hulle sommer doodgemaak. Saulus het mense gedreig, nê? Almal wat gretig was om vir Jesus te dien. Hy wou die hele kerk van Christus uitroei. Dit was sy mikpunt. So hy het na die hoëpriester toe gegaan en hy het vir hom gevra vir hom 'n brief te skryf, so dat hy na Damascus toe kan gaan, omdat die jode wat daar is, nee, enige jood wat daar bly, hy wil hulle gaan arresteer en met ketangs terugbring, mans en vrouens, na Jerusalem toe. En so is hy toe op pad Damascus toe. En op pad Damascus toe, verskyn daar, toe hy nog by Damascus was, verskyn daar 'n helder lig in sy oë, hy kon nie lekker sien nie, en hy hoor 'n stem, Saulus, Saulus,
waarom vervolg jy my? Wie ek? Wie praat met my? Ek kan nie lekker sien nie en ek is nou bang. Ek is Jesus. Staan op en ga na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen, Saulus. Saulus het opgestaan en toe gegaan, maar weet julle wat, toe hy daar opstaan, kon hy nie sien nie. Hy het nie geweet links of rechts of voor en toe of achter toe nie, hy was blind. Die mans wat saam met hom was, het hom gelei. Hulle moes hom lei soos een mens, een blinde mens lei, tot binne in die stad Damascus. En daar het hy vir 3 dae gewag, tot een man met die naam Ananias na hom toe gekom het. En Ananias, toe hy inkom het, hy sy hande op Saulus gelei, hy het sy hande opgelei soos ons sê. En weet julle wat? Daar het Saulus weer begin sien. Hy, en onmiddellik het hy 'n navolger van Jesus geraak. Hy het presies dit gedoen wat hy probeer keer het en hy het moes die ander mense gevang wat Jesus gevolg het en nou het hy net mooi die teenoorgestelde gedoen. Ons kom by die woordjie bekering, nee? Hy het tot bekering gekom. Hy het selfs vir die mense van Jesus begin vertel en hy het hulle vertel dat dit die seun van God is en dat sy genade is, en dat hy God se genade ontvang het. En almal wat Paulus se story aangehoor het, kon nie glo wat hulle gehoor het nie. Hulle was in absolute verwondering. Hulle wil net meer en meer en meer gehoor het. En Saulus het selfs 'n nuwe naam gekry. Hulle het hom nou Paulus genoem. Ja, Paulus, hè? Heeltemal aan die ander kant. Hy het toe begin preek, kerk begin, hè? Hy het nie net vir die Jode gepreek nie, vir al wat sy pad gekruis het, en het baie, baie moeilike omstandighede, soms is hy die tronk gegooi, soms het hy die kos gehad, soms het hy koud geslaap, wat het hom nie weerhou, om aan te hou en aan te hou, om sy story te vertel van al God se goeie dade en werke nie. Paulus het gesê, hy sal alles doen wat hy kan, om vir die mense precies te vertel hoe goed die Here vir hom is, en allemaal te red wat hy kan. Hy het so goed gedoen, he. Hy het by mense uitgekom, wat nog ooit van tevore van Jesus gehoor het nie. Ja, Paulus het baie, baie mense deur sy briewe geleer, maar selfs nog meer mense het nou Jesus beter leer ken. En weet julle wat? Vandag nog kan ons Paulus se briewe in die Bybel lees. So, dis so wonderlik, is iets wat hy vir ons nagelaat het, wat tot vandag toe nog bestaan. En oom die dominee wil nou vandag bietjie gesels met die groot mense verder, ook te sê dat goeie mense ook tot nuwe insigte kan en behoort te kom. So ons luister graag na hom. Maatjies, julle moet 'n wonderlike week hê. 'N vasvat hoor, die 3de kwartaal vra vir hard werk. Arrivari kenari, dit is die kerkmuis. 'N helder oomblik noem ons dit in algemene omgangstaal. Sielkundige terme daarvan sou wees 'n aha-ervaring. Ek praat van daardie ervaring wanneer die skille van jou oë afval soos wat het met Paulus gebeur het en jy 'n totaal nuwe perspektief op sake het. Ek het dit onlangs weer ervaar hoe ek so oortuig was van my eie mening van 'n bepaalde saak dat ek oortuig was, ek was korrek en die ander persoon was verkeerd en dat ek wou hou by waarvan ek oortuig was totdat ek die groter prentjie raak gesien het en ek besef het, maar ek was in 'n tunnelvisie van my eie denke, van my eie manier van verstaan vasgevang. Inderdaad was dit 'n vernederende ervaring, dit moet ek eerlik erken, maar aan die ander kant ook bevrydend om te kon erken, maar ek was verkeerd, die ander persoon was reg, daar is meer aan hierdie saak as wat ek ingesien het, en daarmee saam het daar as te ware net so'n klein stukkie groei plaasgevind, en dit was verblydend. Ken jy dit waarvan ek hier praat? Ek glo so. Ja, dit is moeilik om dit te moet herken.
dat jy verkeerd was en die ander persoon reg. Toch glo ek dat jy soos ek nie anders kan om toch dankbaar te wees vir hierdie nuwe insig nie. Bly te wees. Ja, dit is nie lekker nie, maar aan die ander kant toch 'n stuk bevryding om te kan sê, "Sjo, ek kom ook vanuit 'n ander hoek na die saak kyk. Ek kom met 'n ander perspektief, kom ons sê 'n goddelike perspektief na hierdie saak kyk." En dit het my heeltemal my sienswyse verander en my sommer net 'n hupstoot gegee op my geestelike weg. Nou kan jy vir my sê, dat dit wat Paulus daar op pad na Damascus ervaar het, toch baie groter is as bloot net dit. Dit was meer as 'n helder oomblik of 'n aha ervaring. Dit was 'n radikale ommekeer in sy lewe, 'n hartgrondige bekering. Inderdaad. Maar dis juist daar waar ons probleem lê. Ons dink aan bekering as een grootse, eenmalige gebeurtenis van iemand wat ver van die Here was en nou sy hart vir die Here kom gee het. En klaar. En dit is 'n reuse vergissing. Want in die eerste plek is die Saulus wat op pad na Damascus hierdie bekeringservaring beleef het, nie 'n slegte mens nie. Hy was 'n goeie mens, trouwens in sy ouwe eie oë, sou dit absoluut wees, soos hy homself gesien het. En in die tweede plek, is bekering nie maar net 'n eenmalige gebeurtenis, en nou is dit klaar. Nou hoef daar niks weer in my lewe te gebeur om my van insigte te verander nie, of ja, vir my nuwe insig te gee nie. Goeie mense het van tyd tot tyd inderdaad nodig dat hulle oë moet oopgaan. Dis ons tema, selfs hulle, ons, wat ons self as mense van die weg, nee, volgelinge van ons Here Jesus Christus, want dit is soos die mense van die weg in die Nuwe Testament bekend gestaan, mense wat die Here Jesus aangeneem het, mense wat agter hom aangaan, wat sy pad loop. Inderdaad, behoort mense van die weg ook ontvanklik te wees vir momente van geestelike ontwaking. Dit is die punt en die tema van ons boodskap vandag. Sou 'n mens vir Paulus vra of hy voor sy bekeerling dan 'n slegte mens was, in die morele sin van die woord, sou hy baie eerlik kon antwoord, nee. Dis trouwens ook wat hy op 'n stadium vir die Filippense sê, hy spel eintlik daarom Filippense 3 uit, al die goeie hoedanighede waarvan hy wat deel was van hom voordat hy tot bekering gekom het. Hy was van 'n goeie afkoms, hy het 'n goeie opvoeding gehad, hy het 'n hoë sedelike lewenspyl gehandhaaf, hy het oor goeie deugde beskik, hy was hardwerkend, loyaal, pligsgetrou, onberispelik voorbeeldig, eerlik, het selfdissipline gehad en was godsdienstig nougeset. Alles dinge wat 'n mens graag op jou CV sou wou sien. Volgens menslike maatstawwe was Saulus 'n goeie man. Wat mens egter hinder van so 'n goeie man soos Saulus, is die mate waarin sy goedheid hom nie verhoed het om 'n soort woede in hom rond te dra nie, dat hy mense soos 'n besetene gedreig het en graag wou sien hoe aanhangers van die weg in die tronk gegooi word en hoe hierdie godsdienstige beweging van hulle uitgeroei sou word. Dit hinder 'n mens dat Saulus as 'n goeie mens vol dreiging, moord, vergelding,
arrogantie, veglig vir sy eie groep se belange was en met 'n houding van ek is reg en julle is verkeerd. Mens verstaan dit nie, hoe gebeur dit dat 'n goeie mens so optree? Die hartseer werklikheid is dat Saulus se storie hom al meermale in die kerkgeskiedenis afgespeel het, ja ook met volgelinge van die weg. In die naam van die Here Jesus Christus het daar al verskriklike dinge gebeur met mense wat anders gedink en anders gedoen het as wat die gangbare manier van dink en doen was. Die annale is vol van goeie mense wat van die oortuiging was dat diegene wat nie soos hulle is of soos hulle dink nie uit die kerk geban moes word en selfs met hulle lewe daarvoor moes boet nie. Inkwisisies en kruistogte onder andere is deur goeie mense in die naam van die Here uitgevoer. Dit is die punt wat ons moet snap. Niemand van ons is gevrywaar van blinde kolle in ons eie geestelike mondering nie. En ons moet daarop bedag wees. En ons moet sensitief wees vir die Heilige Gees om dit aan ons uit te wys. In Saulus se geval was hy so blind vir sy eie blinde kolle, dat die Here hom eers met letterlike blindheid moes slaan, sodat hy tot insig kon kom. Ja, wanneer ek self in die een of ander krisis beland, is dit tog een van die vrae wat ek myself telkens afvra. Is hierdie nie iets wat die Here nou gebruik om my tot insig te oor iets in my lewe te bring? Dis 'n baie belangrike selfondersoekende vraag. Let wel, dit gaan nie daaroor dat ek nou dink die Here straf my nie, maar dat die Here my tot halt roep om my lewe in oënskou te neem en om van moontlike blinde kolle bewus te word. Na Paulus se proses van bekering voltooi is, nadat Ananias hom ook besoek het en aan hom kom raak het, vir hom gebid het en die skille van sy oë afgeval het, wat gebeur? Saulus sien dinge nou totaal anders. As goeie mens, in aanhalingstekens, het hy vir Jesus vervolg en nie vir Jesus gevolg nie. Sy bekering het nie daaroor gegaan dat hy sy lewenswaardes moes verander en dat hy meer fatsoenlik moes word nie, maar dit het gegaan oor die waardes wat Jesus Christus verkondig en geleef het, maar deel moes raak ook van Paulus se lewe en se waardes. Wanneer hy in Filippense 3 oor sy eertydse moraliteit skryf, dan beskryf hy dit as waardeloos, selfs as verfoeilik, want bely hy daar op 'n manier het dit net oor hom self gegaan, oor sy naam, oor sy eer, sy ambisie. Toe Jesus Christus se kruisliefde, die liefde ten spyte van daardie selfprysgewende liefde vir hom oorrompel het, het hy werklik begin leef, het sy oë oopgegaan vir 'n lewe van selfopoffering en van diens. Waarom vandag hierdie boodskap oor Saulus, wat dan nou hierna as Paulus bekend sou staan, se bekering? Omdat dit in die wêreld waarin ons ons vandag bevind, 'n gekneusde wêreld, 'n wêreld vol ontevredenheid, woede, korrupsie, selfverryking aan die een kant en voortsleepende armoede aan die ander kant, so belangrik is vir ons as kerk van die Here
om die lig van die kruis evangelie te laat skyn. Daardie lig, geliefde broers en susters, word echter verdof as ons op 'n morele hooggrond gaan staan, onsself as die sogenaamde goeie mense beskou en vanuit die hoogte vingers gaan wys na alles en almal rondom ons wat verkeerd is. In die lig van alles wat die afgelope tyd in hierdie land gebeur het en ook die diep seer wat oopgekrap is van armes wat net armer word en ryk is ryker, het ek net tot die besef gekom hoe belangrik dit vir ons is, vir myself is, om hand in eie boesem te steek, op soek na die blinde kolle in my mondering, in ons mondering as kerk van die Here. Is een van ons blinde kolle nie juist dat ons so op onsself gerig is, dat dit so vir ons oor onsself gaan. Dis vir ons so belangrik dat die gemeente tog net behoue moet bly te midde van al hierdie uitdagings waarmee ons te doen het. Maar intussen is daar 'n wêreld rondom ons as gemeente wat pleit om raak gesien te word, wat smag om oorlewing. Wat vir ons as kerk geld in der waarheid ook van my en van jou as individuele gelowiges. Ja, miskien is ek as 'n goeie mens wel aan almoses aan die uitdeel, maar vra die Here van my meer as dit. Nie net om almoses uit te deel nie, maar om werklik in solidariteit te kom met hulle wat swaar kry, om werklik diep diep vir hulle om te gee. Of dalk is my blinde kol dat ek steeds meewarig neerkyk op hulle wat nie dieselfde sosiale status as ek beklee nie. Is my lees van 'n boek van Etienne van Heerden, sy nuutste roman Biblioteek aan die einde van die wêreld, wat my net weer so sensitief gemaak het vir die leefwêreld van mense wat anders is as ek. Ons leef in 'n land van 'n mengelmoes van mense, van verskillende ekonomiese en sosiale stande. Ons leef in 'n land met 'n verskeidenheid rondom ras en gender. Ja, ook van seksuele oriëntasie. Ons leef in 'n land van wisselende generasies. Kinders, jong mense, kleintjies, groot mense, ouer mense. En daar is nog soveel meer. Die natuurlike geneigtheid is om net met mense wat soos ek is, om te gaan, want dis lekker. Ons kan kom mekaar warm brooi, ons geniet mekaar, ons, dit is opbouwend vir ons, voel het vir ons, om net met mekaar om te gaan. Maar in die proses skep ons vir onsself 'n tunnelvisie van die werklikheid. En raak hierdie tunnelvisie dan 'n teelaarde ook vir blinde kolle. Die uitdaging vir jou en vir my is om werklik in die vel van ander mense te kan klim. Van almal wat saam met my hierdie grond hier in hierdie eie stukkie wêreld waar ons leef, hier op moeder aarde, om in hulle velle te kan klim. En daarvoor moet ons onsself oopstel vir die Heilige Gees, om aan ons blinde kolle dalk van vooroordeel, blinde kolle van diskriminasie, aan ons uit te wys. Ja, inderdaad is dit 'n oefening in nederigheid waarvoor ons dalk nie kan sien nie. Toch is dit onlosmaaklik deel van mense van die weg se pelgrimstog op aarde. Dit moet ons duidelik snap. Op weg na ons ewige bestemming
Moet ons voortdurend bewus gemaak word van daardie dinge wat vir ons verander om regtig in volheid die heerlikheid van die Here Jesus van Christus te laat uitstraal uit ons mens wees. Die ritme op hierdie pelgrimstog op weg na ons ewige bestemming bestaan uit 'n ritme van om verheldering te beleef en in die proses van verheldering dan tot berou te kom of regtig skoon te kom van die dinge wat die Gees vir ons uitgewys het, waaroor die verligting te kom het en dan op 'n nuwe koers weer te beweeg. En ja, op daardie koers gaan daar weer 'n nuwe blinde kolle vir my uitgewys word, gaan ek weer tot verligting kom, gaan ek weer hierdie proses moet gaan van erkenning van daardie blinde kolle, gaan ek gereinig word en beweeg ek vorentoe. Maar dit is, my geliefdes, die weg van ons as gelowiges op hierdie weg, op hierdie pelgrimspad, totdat ons hemelse bestemming bereik. Eenmalige bekering is nie genoeg nie. Dit gaan daaroor dat ons saam met God op weg is, dat ons regtig sensitief is vir die Heilige Gees om ons op hierdie pad bewus te maak, ja, van tunnelvisies, blinde kolle, daarvan bevry te word, nog meer werkbaar, bruikbaar te wees vir God in sy koninkryksdiens, ja, en in daardie proses die beeld van ons Here Jesus Christus in 'n helder glans uit te straal. Kom ons gee onsself weer opnuut daarvoor aan ons Here. Here, onse God, ja, ons sou nie kon dink dat Paulus se bekeringsverhaal vandag so met ons gaan praat in ons leefwêreld nie. Dankie, Here, dat U met hierdie woord na ons toe kom, dat U vir ons kom wakker skud as te ware, waar ons dalk in ons gemaksone sit, en net self tevrede is met ons lewe. Jy het 'n paar dinge na vore gekom in die woordverkondiging waaroor ons sal moet dink, maar dit is vir U, o Heilige Gees, om dit aan ons uit te wys as gemeente, kerk van die Here en as U gelowige volgelinge. Want uiteindelik is dit ons roeping om werklik die beeld van ons Here Jesus Christus in volheid te vertoon. Daarvoor kom gee ons onsself in hierdie gebed aan U. En gaan ons harte dan vandag uit na hierdie land waarin ons woon, waar daar baie stikkendheid en woede en seer en pyn, ja, en dan dinge is soos vooroordeel en diskriminasie. O Vader, dinge kan so anders wees as ons net ons roeping ten volle uitleef. Maar ons kom bid vir diegene dan wat so nodig het om net iemand anders se omgee as U aanraking in hulle lewe te ervaar. En ons bid ook vandag, Vader, vir mense hier in ons midde wat regtig siek is. Ons het lidmate wat steeds onder behandeling is, kankerbehandeling is, en ons bid vir hulle. Hier is van ons lidmate wat herstel van COVID. Ons weet nie wie weer geïnfekteer gaan word nie. Ons is dankbaar dat ons sien ons is by 'n piek verby, en ons bid vir genesing. Ons bid dat ons weer in 'n fase kan inbeweeg waar dinge net meer kan normaliseer, ook ten opsigte van gemeente wees. Maar intussen, Here, leef ons elke dag in 'n wêreld waar ons U lig kan laat skyn, en help ons daarmee. Ons vra dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Wat help dit my om elke dag
soos 'n Christen mens te leef. As u en ek albei weet dat die krag van God ontbreek, wat help dit om toneel te speel, elke dag 'n klug? Wat help dit om vir altyd van die waarheid weg te vlug? Want ek weet dat aan die wêreld gemeet is ek 'n mooi mens sonde vry. Want ek weet ek word aan Jesus gemeet en ek vra Here, is U skaam vir my? Help dit my om alles te weet, maar nog steeds is ek nie vry. Wat help dit om die kind te wees, maar die sonde wen in my? Wat help dit om die krag te ken, maar in wese is ek swak? Wat help dit my om elke dag 'n masker aan te plak? Want ek weet dat aan die wêreld gemeet is ek 'n mooi mens sonde vry. Maar ek weet ek word aan Jesus gemeet en ek vra Here, is U skaam vir my? Ek weet dat aan die wêreld gemeet is ek 'n mooi mens sonde vry. Maar ek weet ek word aan Jesus gemeet en ek vra Here, is U skaam vir my? Ek vra Here, vergewe my. Ontvang nou die Here se seën. Mag God jou seën met goddelike wysheid en insig, sodat jy sy wil kan onderskei. Mag God jou seën met goddelike krag, sodat jy in sy koninkryk diensbaar sal wees. Mag God jou seën met sy liefde, sodat jy in jou omgee verander God se liefde aan hulle openbaar. Amen.